met 'n boksie. Nou, hierdie boks is eintlik deel van 'n baie groter pakkie. Maar ek gaan nog die ander deel vir julle wys nie. Maar ek gaan vir julle die boks wys, want soos julle kan sien, is hy klaar oop, want Anke kon nie meer wag nie. Want dis eintlik 'n persentjie wat my net vir Anke gestuur het, saam met my pakkie. Maar wat my net nie weet nie, is we share, ne? As het bykom wat hierin is, ne, share ek aan Anke. Ek het klaar van gesê, so. In die boks is eerst wil het sê, hierdie is vir my, hierdie is vir Anke nie. Hierdie is stickers. Nee. Nou, dit kom eintlik maar streng gesproke seker saam met die res van die pakkie, maar ek gaan nog nie die res vir julle wys nie. OK. Sien die stickers wat genommer is van 1 tot by 99. As jy ooit eendag 99 kleure in jou hiersoos jou stickers vir jou, dan het hy die alfabet en dan het hy die DMC stickers. En hy gaan aan en wat nice is, is hulle is in die kleurkode. Dis nice. Ek hou hiervan. Ek wonder of ek dit gaan gebruik vir my kristals nie. Ek hou hiervan, dis nice. Dis oulike stickers, baie dankie Minet, ek hou hiervan. Nou het ek maar weer idees hier in my kop, maar ok. So, julle gaan kyk. Minet het sulke oulike stickers. Dis baie nice stickers. Selfs al, jy kan dit selfs gebruik vir jou ekstra sakkies. Oh man, kan in die sakkie in, dankie. Ok, dis baie oulik. Ek hou daarvan. Ok, maar dis myne, dis die Anke se nie. Hierso kom Anke se. Ek gaan een vir een uithaal, want wow, is al wat ek kan sê. Kijk, die eerste ene, ek dink hierdie ene is vir my. Maar Anke sê, dis ook vir. En dis so dat ek vir sê, my kind, we share, ne? We share, ok. Dit is a cover minder. Maar kyk, daar is a mermaid ster. Dit is so super cute. En daar so is jou magneet. Dit is nogals lig, ne? As mens het so kyk, dan denk mens vir jouself, ok, dit gaan een bykie van een gewig hee. Maar hy is lig. Dit is baie lig. Maar dit is so mooi, ek hou so daarvan. Dit is gorgeous. Gorgeous, gorgeous. Ok. Ek sal moet iets kry om al ons cover minders in te sit. Ok, daar is een. Mens het om so dat julle om kan sien. Want dit is mooi. Ok, nou hierso. Kom, die wat ek weet vir die feit is vir Anke. Want sy het vir my gesê. So. Ken jylle die teken? Toe, jylle Harry Potter fans, jylle boorte weet. Dis die Deathly Hallows. Waar bestaan die Deathly Hallows nou weer? Dis mos die Elder Wand en die Cloak of Invisibility, ne? En was daar een ring? Of wat was die ander ding? Ek weet het was die, ek dink was die ring, ne? Ek kan nie onthou nie. Ek weet het was die wand, en Harry se ding wat hy het, die invisible cloak ding. En dit is op hout gedoen. Het is hout, met die yster. Wow! Ok! En dan jou magneet achter. Ek hou hiervan. Dit is cool. Sien, ek het ook iets van Harry Potter af. So, daar is die ene. En dan, hierdie ene is nogals gewichtig. Het ons hierdie ene. Nou, hier is een M op. Maar Anke sê, weet jy, sy sê, dit is die Malfoy House. Se symbool, maar ek weet nie. Weet jylle, is dit? Sien jylle die M op?
Hij is nogals gewichtig en hij heeft 2 magnete. Ek weet nie waarvoor die M staan nie. Sien hy het 2 magnete aan al 2 kante. En dit is soos, dit is yster. Met sy 2 magnete. Maar het is baie mooi, het is baie impressive. Wat is daar nog met die M in Harry Potter? Toe jylle wat weet, die onderaan staan Sanctimonia Winswet. Oh, kan nog nooit iets met de Semper. Ek kan nie daar lees, dit is te klein. Maar ek weet nie waarvoor die M staan nie. Ok, jylle mensies wat weet, wiese badge is dit. Help daar so bykie. Die ander weet ek. Hierdie ene weet ek nie. En dan gaan jylle vir my sê, en dan gaan ek sê, oh ja. Ok. Dan het ons vir Hufflepuff. Kom. En dit is ook een yster. Wat staan achterop? The Wizarding World of Harry Potter. Cool. En hy het een Hufflepuff op. Is dit? Is die dierkie Hufflepuff? Is dit? Ja. Maar dan staan hier onder Hufflepuff. Dis so super cute. Ek hou so daarvan. So jylle gaan definitief iewers die goed in een net dat saam sien. Wanneer ek hulle by Anke Leen sien. Ja, of sy soms nog in video's maak, het sy vir hulle kan wys. Ok, en dan het ons vir Gryffindor. Ok. En daar is Gryffindor. Is mooi, nie? Hy het een Griffin op. Ja. Dit is so, wat staan nog hier onderaan? At Universal Orlando Resort. Hey, dit is sommer net van hier rondie, ne? Ok. I like. Ok, dat was Gryffindor. Dan het ons vir Slytherin. Ek hou van Slytherin se groen. Ek hou van die kleur. Nee, is mooi. Die groen glitter. Ek hou nogals daarvan. En hy is silver. Die ander is allemaal so bronserige, gouterige kleur. Slytherin is silver. Okay, en hy kom ook van lyk het my Over the Seas af. En dan het ons vir Ravenclaw. Nou, ek hou van Ravenclaw se blou. En hy is ook silver. Sien julle, is mooi, ne? Ek hou daarvan. Is als hierdie. Ek weet of ek dit vir Needleminders kan gebruik. Dit behoort, ne? Ek moet dit toch toets. En dan laaste, maar nie die minste nie, het ons toch vir Hogwarts. Daar is hy. Hy is nogals ook zwaar. Dit is vir my so mooi. Ek sal like om te weet wat staan hier onder. Hier by die Griffin, ach, by die Hogwarts banner. Jy gaan nie kan lees wat daar staan nie. Daar. Draco.
Maar Annie, ja, dis sy naam wat daar staan. En dan staan nog een naam wat daar staan. Ja, ek kan net die ek kan ook nie, maar ek kan net die eerste een weet. Is mooi. Ja. Jy nou gehoor, ek sê vir die mense, jy gaan my deel. So meneet, verskriklik dankie vir my kind se groot persent. Val aangesien ek nou sê, het jy gesien liefde? Wat ek het net so. Ja. Anke het gesmile van oor tot oor toe ons die pakkie oopmaak. Dadelik vir my vertel dis haar, ne? Nog voordat ek eers wel kon sê dit is haar, ne? Het sy vir my vertel dis haar, ne? So, Allemaal van hulle daai. Ja, behalwe hierdie ene, die hout ene. O. Maar hulle het allemaal dit. Ja. Okay. So, gaan kyk een bykie daar by my net. Ek dink ek het al op haar website gesê nie, dalk het ek. Dalk het ek net misgekyk. Jy weet, enig iets is moontlik by my. Maar gaan kyk, en weer eens verskriklik dankie my net. En julle moet uitkyk. Iewers. Gaan ek die rest van die pakkie wys. ek weet nog uitfigur hoe. So dit kom iewers. So, gaan kyk daar by my net. Ek weet, ons het 'n klomp Harry Potter fans op die groep. Gaan kry vir julle. So, julle moet lekker dat en lekker kraft en dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!